Luister hier, ons kan nou maak wat ons wil, maar in elke familie is daar mense wat toor. Daar is mense wat toor, of moet ek sê, mense wat jaloers is. Maar jaloesie is mos ook die onmiddellike anti van toortery. Daar is mense wat toor, of dit nou jou ouma is, jou ouma se ouma se grootjie, se oupa se grootjie, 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 maar daar was iemand in 'n bloedlyn wat getoor het. En daai is altyd wat seker maak dat die mense nie vorentoe gaan in die lewe nie. Of dat as jy sien mense se kinders gaan vorentoe in die lewe, dan maak hulle altyd seker hierdie kind gaan nie vorentoe nie. Hierdie ding wat julle se kinders kom maar net tot 'n sekere graad skool gaan en uit die skool uit gaan, dan aanvaar julle die kind was sleg, die kind wou net nie, die kind het in drugs ingegaan. Dis lieg. Iewers is jou kind se naam geoffer, iewers is jou kind se naam geskrywe. Laat hy kind se bestemming nie vorentoe gaan nie. Ons moet weet, mense verruil mekaar se bestemmings. En as ek praat van bestemmings, praat ons van destiny. Elke mens het 'n destiny. Elke mens is met hy, hoe noem mens het the glory, met hy glory gebore. En daai lig is wat die Here vir almal gegee het. Nou onmiddellik as 'n toormens dit sien, daai lig op jou kind se lewe, gaan hulle alles doen om daai kind se lewe te verbreek. Mense sterwe in julle se familie soos niks nie en dan aanvaar julle dit is maar die lewe. Nee, iemand is besig om jou familie te offer. Iemand is besig om julle se familie se bestemming dood te maak. En daai is soms, ons ken nie met wat was ons ouma se en oupa se en se oupa grootjies goeders besig gewees daai tyd nie. Ons weet ook nie waar het hulle vir ons geoffer nie. Hulle kon dalk ook gesê het, my derde generation offer ek. Maar ons weet nie, al wat ons doen, ons is nie geneig om ons generational curses af te bid nie. Nou volg ons verlede of ons ou familie se en oupas se goeders volg ons kinders. Ons moet bid vir ons kinders, laat dit wat gebeur het in ons families daai tyd nie op ons kinders afval nie. Ongelukke gebeur links en regs. Jy kry nie werk nie, jy het klaar gestudeer, maar jy lê net by die huis, jy het nie werk nie. En dan aanvaar jy van, da, ja, in elk geval is die poste te veel en baie mense en wat. Hou op daai goed glo. Iewers is jou naam geoffer, iewers is jy vasgemaak. Daar is families wat jy nie kan vertrou rondom jou nie. Want hulle as hulle in jou huis inkom stap, dan is daai afgunsgees al klaar rondom jou huis. Hulle gaan jou toemaak. Hulle gaan jou toemaak. Jy staan net op en ry, maar jy weet nog nooit wie jou naam geoffer het. Jy weet nog nooit wie jou naam geoffer het. Dan is dit 'n ongeluk. Dan gaan ander onskuldige mense saam dood in daai ongeluk, terwyl dit net vir jou bedoel was. Toordery bestaan, ons kan maak wat ons wil. En sodra jy nie iemand is wat bid nie, sodra jy nie iemand is wat die spirit van discernment het nie, gaan jy van die toordery gevang word. Hou op families vertrou. Die mense lê, die toordery lê in jou familie in.